Dis Paasvrydag. En dis 'n fees wat ons as kinders van die Here eintlik koester. Wat ons naby aan ons hart moet bring, want God kom skeer die hemel oop. Hy kom maak vir ons 'n plek gereed. Mag vanoggend aan jou hart kom raak op 'n baie besonderse manier. Paasvrydag. En kan die Here jou in 'n rigting vat wat vir jou wysheid, insig en na my nabyheid bring soos wat jy nog nooit geken het nie. Ek groet julle vanmôre op hierdie pragtige Paasvrydag. Jy vind 'n baie persoonlike gesprek tussen almal eintlik plaas. Dis nogal vir my so kenmerkend van ons Christus dat hy sê dinge moet in die lig kom. Hy praat met Petrus, verskriklik persoonlik, en ek wil hê jy moet vanmôre jou naam in die plek van Petrus sit. En hy sê hierdie woorde, in Lukas sê dit sommer net so kort. Hoor wat sê hy? Simon, Simon. Elmor, Elmor. Merik, Merik. Annie, Annie. Sit jou naam hier in, want dis 'n persoonlike gesprek vanmôre met jou op Paas Vrydag. Luister. Die Satan het daarop aangedring om julle soos koring te sif. Maar ek het vir jou gebid dat jou geloof jou nie begewe nie. As jy weer tot inkeer kom, moet jy jou broers versterk. En hoe antwoord ou Petrus? Here, ek is bereid om saam met u selfs gevangenskap in die dood in te gaan. Ek sal dit nie doen nie. Is dit nie so typies nie, nê? En dis hoekom ek vir jou sê, sit jou naam hier in, want ons is so geneig om op 'n manier onsself uit hierdie prentjie te wil uithaal. Te sê, nee jong, jy praat nou met die verkeerde ou. Jy klop nou aan die verkeerde deur. Ek sal dit nie doen nie. Die Here sê vanmôre vir jou, jy gaan die bal laat val. Nie miskien nie. Die Here sê vir elkeen van julle vanmôre, iewers in jou lewe gaan jy die bal laat val. Iewers in jou lewe gaan Satan jou sif. En dan moet jy nie soos Petrus allerhande mooi woorde hê nie. Moenie vanmôre mooi woorde hê nie, broers en susters. Jesus hang aan die kruis en hy sê vir jou, jy gaan die bal laat val. Weet julle, dit is eintlik vir my so bemoedigend om te weet, hy weet, ek gaan die bal laat val. Ek gaan iewers verkeerd optree. Waar dit ook al is. Wat dit ook al is. Ek weet nie wat doen jy wat verkeerd is nie. Partykeer op die ingewing van die oomblik, partykeer meer beplant, laat val ou die bal. En ons koning weet, en dis hoekom hy sterwe. Dis hoekom hy aan die kruis sterf, vir jou wat die bal laat val. En hy sê vanmôre vir jou, my liewe kind, ek ken jou, jy gaan die bal laat val. Iewers in jou lewe, gaan dit gebeur. Maar, nou kom die tweede ding, ek gaan vir jou bid. Ek gaan sterf aan 'n kruis vir jou bal laat val. Ek gaan jou foute ten goede kan laat meewerk. Ek die Almagtige gaan intree
dat daar inzicht kom en dat jy op die oeien by die pin kom en sê, ek het die bal laat val, soos wat met Petrus gebeur het, toe die haan drie keer gekraai, die Heere sal het teken stuur, die Heere sal vir jou kom wys, jy sal weet, dat jy sal weet, dat jy sal weet, ek het die bal laat val. En dan sal hy vir jou kom sê, maar ek tref jou, en is dit nie wonderlik nie, want die kruis sê dit, dat elke keer as ek die bal laat val, tree Jesus vir my in. Bid hy vir my. Hy doen dit nie net vir Petrus nie, hy doen dit vir elkeen van ons. En omdat ons swak is, het ons hom nodig. Hy wil ook hê ons moet gereeld by die kruis kom kniel, want deur die nagmaal wat ons gebruik, want ons het hom nodig. Vir elke keer wat ons verkeerd doen, die bal laat val, dat ons nie reg is nie. En nou sê hy, ek sal vir jou bid, ek beloof dit, en ek sal jou in die geloof hou. Is het nie wonderlik dat ons grootste foute en die bal wat ons baie keer op 'n baie vreselike slegte manier laat val, dat niks so erg is, dat Christus nie daarvoor kan instaan nie. Petrus, al verloon jy my, en ons doen dit natuurlijk baie, ons verloon hom, omdat ons nie na hom luister nie, ons verloon hom, omdat ons ons eie kop volg, ons verloon hom, want ons doen soos ons dink, en soos ek smaak, en dan kry mense om ons seer, en nou sê die Here, deur my kruis, commit ek my, om vir altyd, vir jou te bid. Hy bid vanmôre vir jou ook. Hy tree vir jou en hy kom sê vir jou, my kind, ek laaf jou. Ek need jou. En dan die derde ding, wanneer jy tot inkeer kom, dis 'n gegewene, dat as God in jou lewe is, sal jy iewers tot inkeer. Iewers gaan daar een liggie in jou kop aangaan, en jy gaan sê, wow, ek het die bal hier laat val. Here, ek is jammer, Here. Wanneer jy tot inkeer kom, is dit nie wonderlik nie, broers en susters. Iewerste gaan daar weer lig deurkom. Iewerste, maas is partykeer so bekommerd oor hulle kinders, en oupas en oumas, en almal is so bekommerd, en die Here kom beloof hier, dat as die fondasie gelê is, iewerste, gaan die draai kom. Maak dit vanmôre jou draai. Draai jy dan vanmôre. Sê Here, ek is klaar, ek die bal laat val. Dankie dat jy vir my ingetree het. Ek gaan opstaan, ek gaan omdraai, ek gaan verander. En dan die vierde ding, sodat jy dan vir jou broers, vir die mense om jou, vir die wat jy seer gemaak het, 'n getuienis kan wees, dat jy hulle kan ophelp, dat jy ander mense wat die bal laat val, nie so verskriklik oordeel nie, dat jy sagtheid in jou hart kry, want op jou, Petrus, gaan ek die kerk bou, op jou, Elmor, op jou, wie jy ook al is, wil ek my kerk bou. Dis kom Paasfees, so wonderlike dag is. Een dag waarby ons gereeld moet stilstaan as ons nog mag gebruik en sê, wonderlik. Kom sê die Here, man up. Weet dit gaan gebeur. Ek wil jou gebruik. Amen.